Die Waterberg Biosphere in Limpopo is een van die mees ongerepte en prentjie mooi plekke in Suider-Afrika. Die ryk biodiversiteit, die kalksteenformasies en wild lok jaarliks toeriste van reg oor die wêreld. Maar sommige reservate in die Waterberg voer 'n opdraande stryd teen besoedeling. In Suid-Afrika is waterbesoedeling iets waaraan almal moet dink, want dit word elke dag eintlik 'n groter krisis. En die hoofoorsaak is dat riool en industriële afval in ons riviere en spruite gestort word. Chris van der Merwe het in 1993 grond hier gekoop en 'n privaat reservaat op die been gebring. Dit was 'n groot stap vir Chris om van KwaZulu-Natal af hierheen te trek, maar sy gesin het gou aangepas. So lief vir hierdie plek. Al die mense wat na die Waterberg toe kom, hou van die plek. En as hulle eers hier so was, dan vergeet hulle van die dorp en al die probleme daar en die stilte. My gevoelens was dat as jy ergens na die kus toe wil gaan, kan jy heeltemal oor die wêreld gaan, na enige strand, enige plek, maar daar's net een plek waar jy na die bosveld toe kan kom. Dit is in Limpopo. En dis hoekom ons hier naartoe gekom het. Maar die verwagte ontspanne leefstyl het in teleurstelling en frustrasie verander toe hy ontdek het dat sy buurman 'n beenmeelfabriek op sy plaas het. Beenmeel dien as kos vir diere of 'n grondaanvulling en word van karkasse gemaak wat eers gekook en dan fyn gemaal word. En dan as dit klaar gekook het, daardie sop wat eintlik in daardie ketel is, reg? Pomp hy dan in die veld in, wat in 'n groot area net daar lê. Hierdie foto is op die 21ste Oktober vanjaar geneem. Dit wys hoe afvalwater op Chris se buurgrond uitloop. Chris sê dit veroorsaak 'n onuithoudbare stank wat 'n finansiële impak op sy reservaat het. Dis moeilik om 'n reuk te beskryf, maar met hierdie reuk kan geen mens mee saamleef nie. Dit kan partykeer stink dit soos hare wat brand. Dit is as hy kloutjies en horings in die pot ingooi. Gewoonlik is dit 'n suur reuk. En daar's twee ander lodges in die omgewing ook wat ook nou en dan dieselfde probleem het, maar nie soveel as wat ons het nie, want ons is reg af op die afdraande van waar die besoedeling plaasvind. Limpopo se departement van landbou en omgewingsake het in 2005 magtiging vir die beenmeelfabriek gegee, maar het spesifieke voorwaardes daargestel. Kenneth Maluleka, 'n onafhanklike dorpsbeplanner, sê hy glo die voorwaardes is nooit nagekom nie. The ROD states, for example, that an EMP, Environmental Management Plan, had to be compiled and submitted for approval to the department at the time. Which is about 12 years ago. So I don't know the current status of that document, but we know that there is no official EMP as we speak. Die magtiging het spesifieke voorwaardes vir die besproeiing van die afvalwater ingesluit en tydskedules en plekke moes in die bestuursplan aangedui word. Kan iemand sulke afval soos hierdie geval is sommer net stort omdat dit sy grond is? You're not allowed to dump. You are allowed to dispose of the waste, store it on site in a controlled manner. That those guidelines for managing that waste is provided for in the EMP. So if the EMP hasn't been submitted to the department for approval, there is no way, you know, you'll have those guidelines, you know, to manage that waste. Nou, die eienaar van die beenmeelfabriek is Erik Venter, maar hy wou ons nie op sy perseel toelaat nie. Maar hy was bereid om met ons oor die foon te praat. On this stage is a little bit subjudica, because the department is busy working on this case for the past 14 years. Do you think, Mr. Venter, that your operation could be affecting the health and the well-being of the other residents in that area? There is no other residents that's complaining, and it can't affect them at all. I'm not using any chemicals, not byproducts, nothing. It's only bone, pure bone.
They're sterilized and dry and milled. I won't have any interviews until we had the meeting with Environmental Affairs. Hierdie brief van Eric Venter se prokureur sê hy het groot geld betaal om 'n omgewingsimpakstudie en bestuursplan te laat opstel. Maar hoe is dit dan dat die bloederige water sommer hier in die oop veld uitloop, soos die foto's wys? The waste, as you can see from the pictures which have been submitted, is being dumped into the field. And the reason for that simply being that there is no environmental management plan, which will go into the details as to how that waste must be handled, stored, and if it has to be removed, how it must be transported from the site and where to. En Chris is nie die enigste klaar nie. Die mense van die omgewing sê hulle kan die fabriek kilometers ver ryk. Kyk maar, oor kan die deurpad. Dis maar dan 2,5 kilo of 3 kilo van daar waar ek was, voor ek hier na weer kom. Hy stink tot daar. Hoe ruik dit? Snacks, baie snacks, soos die velle wat ouien of het ding wat dood is jou aan. Maria Machekwa stem saam. Le go nna wa fitla mongko, maar ka mahapela. Le go nna wa fitla, maar ga o tshwane le mo, ba ba le mo haufi, o strong ka matla. Nna go nna fitla maar sometime, maar ba ba le mo, ke always mahapela ka re, ga itire tire ba complaina ka ona. Maar go rena o fitla tsa tsile lengwe mahapela fela. Die omgewingsimpakstudie wat Eric Venter 14 jaar gelede laat doen het, het bevind dat die waterstofsulfiet in die afvalproduk wissel van afstootlik tot baie afstootlik. Die onstabiele sure was meer as 1900 milligram per liter. Nou, iets wat as effens afstootlik beskryf word, het 'n lesing van sowat 23 milligram per liter. So ons praat hier van 'n ernstige stank. It says here, the conclusion of this report, the bone meal production facility is presently contributing to a nuisance condition in the immediate adjacent area. That comes from the EIA. This report was given to the Department of Environmental Affairs. And we said, look, this thing is a nuisance. It is problematic, right? Why do you allow it to operate within the Waterberg Biosphere Reserve boundaries? En dis nie net Chris van der Merwe wat sukkel om antwoorde te kry nie. Limpopo het ons na die Nasionale Departement van Omgewingsake verwys. Maar hulle kon nie 'n onderhoud aan ons toestaan nie, omdat die minister, volgens die departement, nog nie die amptelike antwoord op Chris se klagte geteken het nie. En om dinge nog erger te maak, is daar nou ook 'n plakkerskamp, want Eric Venter se werkers het nêrens om te bly nie. Dis 'n landelike omgewing, omring deur wildplase en reservate. Nog 'n rede hoekom die mense in hierdie omgewing keelvol is vir wat hier aangaan. 'n Mens kan eintlik nie glo dat hierdie gemors in 'n biosfeer toegelaat word nie, of dat mense so moet bly nie. Tog wou die man wat na bewering die plakkerskamp bedryf ook nie met ons praat nie. Miskien omdat die mense wat hier bly by die beenmeelfabriek werk. En daar's dalk nog 'n probleem met die beenmeelfabriek. Daar word beweer dat meneer Venter ook nie 'n lugvrystellingspermit het nie. Dis 'n vereiste vir enige nywerheid wat die luggehalte beïnvloed. The issues around the emissions license emanate from the record of decision. So if he could have compiled an EMP in those days, 12 years ago, he would have dealt with the issues of the emissions license and any other guidelines which the Department of Environment, Water Affairs would have laid down at the time. Eric Venter sê toe hy in 1972 sy besigheid begin het, was dit nie nodig om 'n lugvrystellingspermit te hê nie. The only thing that I haven't got is an air emissions license that was not applicable on me by the time that I started my business. In around 98, Environmental Affairs asked me, National Environmental Affairs asked me to apply for the air emissions license, okay, which I did. It's not been issued, but this isn't on a fault on your side. You know why it's not issued? Because today you talk to Mr. So What. After 1 year, Mr. So What is not in that office anymore, and the papers is lying down there. So for all these years, the permit has not been issued, and what have you done to try and rectify? Yeah, that's why I'm having a meeting on the 13th.
and I'm going to take environmental affairs to court. Miskien sal dit die saak eens en vir altyd tot 'n punt dryf. Op vrae oor die lugvrystellingspermit het omgewingsake gesê hulle kan nie kommentaar lewer nie omdat hulle vir die minister se amptelike antwoord wag. Intussen stort die fabriek daagliks die bloederige water in die veld langs Chris se grond en hy moet maar met die besoedeling en die stank saamleef. Ons het niks teen die fabriek nie. Die fabriek moet net volgens die wet optree en hulle moet doen wat die wet sê.